En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, jare terug. When I was younger, so much younger than today. Toe sing 'n man met die naam van Lance James 'n liedjie waarin hy sê: "Dankie vir elke vroeë môre. Dankie vir die nuwe dag. Dankie dat U oor my gewaak het deur die donker nag. Dankie vir elke vriendelike kinderlaggie en wat ook al." En ek dink toe nou net vanmôre daaraan. Oor die naweek iewers het iemand gepraat van 'n dankseggingsdiens by ons hou en al die tipe van ding. Ons is so geneig om net te vra en te ontvang. Ons vergeet om dankie te sê. En wanneer ons dankie sê, dan is dit so terloops in die verbygaan. O ja, baie dankie, hoor. So by the way, dankie, hoor. Ag, ek wil eintlik maar net gesê dankie, hoor. Kom ons sê vanmôre vir die Here, dankie met 'n opregte, dankbare hart, waarin ons dankbaar is en regtig opreg in ons hart beleef dat God vir ons gister, eergister, vandag en môre en vir altyd na my en jou kyk. Hy hou sy hand oor ons, hy bewaar ons, hy beskerm ons, hy voorsien vir ons. Kom ons sê met 'n opregte hart net dankie, Here. Here, en vanmôre wil ons net kom sê dankie. Dankie vir alles. Ja, Here, dankie selfs vir die kere wanneer ons teëspoed kry, want dis die kere wat ons karakter getoets word en ons daardeur kan kom en U al die eer gee. Amen. Jy moet 'n baie, baie lekker dag hê. Bye bye.